wil gou vir jou 'n storie vertel vanuit my eie lewe uit. En dit is dat as gevolg van 'n gebrek wat ek het en dit is dat ek half hoorend is, my een oor werk nie. So wanneer mense met my praat, hoor ek baie keer verkeerd en dit het my al lelik in die moeilikheid al beland. Want ek hoor iets en dan reageer ek op 'n verkeerde manier of ek reageer op verkeerde inligting, want ek hoor halwe storie. Maar so word daar baie van ons gehoor in die lewe. En dit wat ons hoor, die inligting wat jy kry, reageer jy, maak jy sekere gedagtes rondom dit op, en jou lewe word baie keer daardeur bepaal. Kom ons byvoorbeeld, kan jy onthou daai onderwyser wat iets vir jou gesê het op skool wat tot vandag 'n effek op jou lewe het. Dit is hoe belangrik gehoor in ons lewens is. Maar die vraag wat ek wil vra is, wat word gehoor wanneer mense van ons hoor? Ja, natuurlik is daar baie skinderstories want mense hou van skinder. En dit wil graag eers gehoor word, maar oor die algemeen, wat word van jou gehoor, as mense van jou hoor? Of, ek wil dit verder vat, as jy praat, wat is dit wat mense uit jou mond uit hoor? Is dit net die negatiewe stories, die negativiteit van die land, die kerk, verhoudings, mense, probleme? As mense by jou is, of hoor hulle, jy praat oor ander mense, kraak ander mense af, jy sê ander mense sleg. Wat is dit wat mense van ons hoor? Wat is dit wat mense van ons moet hoor? Nou, jy weet, ons is nou in Pinkster, en gehoor in Pinkster het 'n geweldige belangrike rol gespeel. En ek wil gou vandag net gou by jou stilstaan, en jy moet nie afsit hê, luister my gou klaar hierdie story, want dit gaan 'n geweldige impak in jou lewe maak, sodat jy anders begin leef, en anders begin dink rondom die werking van die Heilige Gees in jou lewe. Hoor gou hier, so die algemene teksvers, wat ons soek, baie hoor, juist in Pinkstertyd, en dit is 'n teksvers wat ek ook baie gehoor het, en self uitgepraat het al baie, en dit is Handelinge 1 vers 8, maar wanneer jy die Heilige Gees oor julle kom, sal julle krag ontvang, en oral mense eerstehands van my vertel, in Jerusalem, oor die hele Judea, in Samaria, en tot in die uithoeke van die aarde. In die oud vertaling sê, julle sal krag ontvang, en julle sal my getuies wees, en dan gaan hy so aan. En baie keer, in hierdie teksvers is daar en was daar baie keer stilgestaan by hierdie woordjie krag. So half dat jy opgecharged moet word en eintlik is dit wat hierdie woordjie beteken, maar dit is waar ons stop en dit is waar ons op heeltyd op gefokus het, is hierdie krag, sodat die krag jou as mens beter kan maak, sodat jy 'n beter geestelike huis kan wees in die oë van ander mense. Maar ons vergeet eindelijk waaroor die krag gaan. En die tekstvers is baie duidelik dat hierdie krag wat aan ons gegee is, is sodat ons getuies en beter getuies kan wees aan die hele wêreld. Dit is waaroor die krag van die Heilige Gees gaan. En dit is die fokus van wanneer die Heilige Gees ons bekragtig. Nou ek wil jou verder vat, want toe die Heilige Gees oor daai paar disippels gekom het en hulle bekragtig het, is dit hulle reaksie wat by hulle gebeur het. En ek wil vir julle lees in Handelinge 2 vers 7 tot 11. Hulle was heeltemal uit die veld geslaan. Dit was nou die skare rondom waar hierdie disippels was. Hulle was heeltemal uit die veld geslaan. Hoe is dit moontlik? Het hulle uitgeroep. Almal wat hier praat is Galileërs. En toch hoor ons hulle in ons moedertaal praat. Hier is ons, Perse, Medeërs,
Elamite, mense wat in Mesopotamië bly, Judea, Kappadosie, Pontus en die provinsie van Asie, Fegee, Pamfilië, Egipte en dele van Libië na Syrië se kant toe. Besoeke is uit Rome. Jode sowel as proselite, kretenses, tongknopers en Arabiere. Ons almal hoor hulle in ons eie tale praat oor die groot dinge wat God gedoen het. Nou is nou mondvol al hierdie mense wat hier genoem word van waar hulle vandaan kom. Maar nadat die Heilige Gees hierdie mense bekragtig het, hierdie disippels, het hulle nie 'n geestelike demonstrasie getoon vir hulle geestelike gawes nie. Oor hoe geestelik hulle is, dat hulle geestelike muscles gereflekt het nie. Nee. Wat het hulle gedoen? Hulle het gepraat nie oor hulle geestelikheid nie. Maar daar is iets spesifiek wat hulle gedoen het, wat 'n geweldige effek in hierdie besoekers en hierdie vreemdelinge wat rondom hulle is gehad het. En dit is, daar was een doel nadat die Heilige Gees hulle bekragtig het, en dit was om te getuig oor die groot dade van God. Dit is wat ons in ons lewens gehoor moet word. Daar moet nie gehoor word van hoe wonderlik, hoe geestelik ons is, of hoe negatief ons is, of hoe sleg ons van ander mense praat, of hoeveel titels ek het, of hoe ryk ek is, of wat ek bereik het nie. Wat uit ons lewens moet uitkom en gehoor moet word, is die belangrikste, is oor die groot dade van God. Ons hele lewe en wanneer ons praat, moet getuig van dit, van die groot werk van Jesus Christus in ons lewens, daagliks. Want jy sien, dit gaan alles net oor een doel. En hierdie doel is Jesus Christus. Ons hele lewensbestaan moet wees dat het getuig oor Jesus se dade. Nou juist in hierdie Pinkster moet ons weer hierdie prentjie kry dat ons lewens 'n getuie moet wees rondom Jesus Christus. Dat hy die een is wat verheerlik moet word, wat verhoog moet word. En hierdie dade wat hierdie manne verkondig het, was dade reg van die begin af wat God betrokke was in ons lewens. Maar hierdie betrokkenheid getuig van een ding oor dit wat God in ons lewens gedoen het in die vorm van Jesus Christus wat aan die kruis gesterf het en opgestaan het. Daar is geen ander story, geen ander evangelie soos wat die Bybelskrywers praat wat ons moet getuig nie. Ons hele lewe, ons hele woordeskap moet die aspek wees om te getuig oor God se groot dade. En dit bekragtig die Heilige Gees ons. En ja, natuurlik kry ons geestelike gawes, maar hierdie geestelike gawes bevestig net die getuienis wat ek en jy elke dag leef. Dit verhef nie die mens sodat hy beter moet lyk en geestelik moet wees en meer geestelik moet vertoon as ander mense nie. Nee, dit moet juist die teenoorgestelde wees. Meer nederig, sodat die krag van God, die getuienis van God, die ons lewens kan vloei en ander mense sal, want die fokus is altyd na ander mense toe, sodat ander mense nie my moet raak sien nie, maar dit wat Christus in my lewe gedoen het. So ek wil jou aanmoedig in hierdie tyd van Pinkster, mag ons bekragtig word deur die Heilige Gees om getuies te wees. En wanneer mense ons hoor, hulle die getuienis van Christus in ons lewens sal hoor. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat U vir ons die geleentheid gee om bekragtig te word deur die Heilige Gees om 'n getuie vir U te wees. Mag ons gehoor word in hierdie wêreld, maar nie ons eie beeld gehoor word wat geblaas word of dit wat ons doen of goed is nie, maar mag
wat in ons lewens gehoor word, die grootheid, die goedheid van God wat betrokke is in ons lewens. En ons sê vir baie dankie. Amen.